Goeiemôre. Ek wil vanoggend vir julle elkeen sê vrede in die naam van Jesus Christus. Mag God se vrede julle huwelike vervul. Mag God se vrede julle werksplekke vervul. Mag God se vrede heers daar in die skool waar al die kinders is en in die straat waar ons ry en oral. Mag God se vrede tuiskom in julle lewens. Baie welkom, ook aan besoekers. Julle weet, Vrydag is dit begin die Olimpiese Spele. Die 33ste Olimpiese Spele van die moderne tyd. En nogal wat 'n kenmerk is van die Olimpiese Spele, is dat dit sport is wat die wêreld, wat selfs in oorlog is, soms by mekaar bring. En die ouens net daar 'n bietjie vrede toelaat terwille van sport. Maar vandag, hierso, elke dag is dit die dag van die Here, vir ons as kinders van die Here. Want Jesus se vrede, wat hy gebring het, is vir ons elkeen beskikbaar. En vir die wêreld, wat dit ongelukkig mis. So mag ons vandag ook weer die vrede van Jesus vier. Ek wil graag ons geloofsbelijdenis gou saam met julle doen. Werk die bord? Hy werk, is reg. Goed, so, ek dink ons staan dan, doen ons saam ons geloofsbelijdenis en daarna gaan ons sommer voort met die sang dan. Julle sal sien, ek het hom bietjie gemerk. Die eerste een wat ons mos bely is oor God die Vader, en die tweede gaan oor Jesus, en dan die derde oor die Heilige Gees. So kom ons bely sommer weer vandag dat die vrede wat God moontlik maak, ook by ons heers, en dan doen ons saam hierdie belydenis. Ek glo in God, die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. En dit is lekker om weer ons geloof so saam te bely. In God die Vader, Seun en Heilige Gees. Goeiemôre almal, ons bly sommer staan vir ons eerste paar liedere en wat 'n voorreg om in godsdienstvryheid hierdie Here te loof en prys. So as jy wil, steek jou hande op as jy wil klap, as jy welkom. En ja, ons is bevoorreg, dankie Petra dat jy kom uithelp, so op nommer 99. En as daar enige iemand is wat nog saam met ons wil sing en ons groep wil join, om die Engelse woord te gebruik, kom praat met ons na die tyd, asseblief, ons soek nog mense, veral jong mense, asseblief. Nou kom ons loof en prys die Here. Ek weet verseker, Jesus is Heer, hy het my sonde uit liefde vergeef, was verloren, maar is gevind.
aanbid U in U wonder. Is die Alpha en Omega. Daarom sing ons Halleluja, Halleluja. Is koning, ons aanbid U in U wonder. Is die Alpha en Omega. Daarom sing ons Halleluja. Ons Vader wat woon in die hemel, geheilig sy U naam. Laat U ryk kom, U wil geskied, soos in die hemel, so op die aarde. Gee ons vandag ons dagse brood, en vergeef ons al ons skulde, net soos ons vergewe die wat teen ons sonde. Laat ons nie in die versoeking, maar verlos ons van die bose. Want U is die ryk en die sterkte en die Here, vir ewig en ewig. Here ons, dankie dat ons hele lewe 'n gebed kan wees. Want Here, aan U behoort al ons aanbidding en ons lof en ons dank. Ons kan al ons bekommernisse na U toe bring, Here. Dit wat ons ontstel en ons hartseer en ons pyn kan ons na U toe bring. U is ons Vader. Jesus, U het dit vir ons geleer deur hierdie gebed. Vader, dankie vir die vrede wat U vir ons moontlik maak deur Jesus Christus. U vrede wat anders is as 'n wêreldse vrede, Here. Dis nie maar net 'n wapenstilstand nie, of 'n tydelike ophou beklei nie. Dis 'n ewige vrede. Vrede van wat hoop gee, sin en betekenis gee. 'n Vrede wat maak dat ons ook vrede soek tussen mekaar. Mekaar wil aanvaar, Here, vir mekaar wil vergewe, mekaar nog 'n kans wil gee. U vrede is so anders as die wêreld. En ons as U kinders wil vanoggend iets van U vrede beleef, hier waar ons by mekaar is. Openbaar dit aan ons, Here, deur U Gees. En ook in die week wat kom. In Jesus naam vra ons dit. Amen. Was daar nog 'n, ons gaan nou 'n liedjie sing met Lenet. Dankie Lenet, hier kom. Ek een van julle alleen. Moet die laerskoolkinders vorentoe kom asseblief? Lenet gaan vanoggend vir ons die kindermoment doen.
Hy is aan? Ja. Is hy aan? So vandag lees hy hier op die kamer van Efesiërs 2 vers 8 tot 22. En in hierdie stukkie leer ons dat ons eers baie ver van vandaan is, nee? Want Jesus Christus het vir ons gekom en hy het ons op die kruis gestaan. En die Heilige Gees is binne ons hartjies. So ons is nou baie naby aan God, nee? Nee. Ja, ons is nou baie naby aan God. Hy is sommer net hierso. Kyk, en dit is nog die coolste ding wat daarvan gebeur is. As ons glo, nee, as ons glo dat Jesus ons op die kruis gestaan het, dan is ons almal mense van die mens. Sien julle al die mense wat sien aan ons. En al die mense rondom julle. Nou het ons boeties en sissies. Sien julle die mense, kyk af op my die maatjie langs jou. Jesus vra vir ons moet lief wees vir mekaar. Hoe gaan ons vir die maatjie langs ons lief wees? Wat as hy siek is, gaan hy nie het ons seker nie. As ons net vloek nie, en ons maak hulle nie seer, nie een hartjie seer en ook nie een lyfie seer nie, dan maak dit ook, dan wys op dat ons vir lief is. En hulle respekteer, baie mooi. So, dit is awesome as God in ons hartjie is, want dan maak dit maklik en lekker om vir mense om ons lief te wees, nee. Stem julle saam? Nee, ja. Gaan ons hierdie week vir die mense wat ons boeties en sissies by die skool en ons boeties en sissies by die kerk en almal gaan ons vir hulle kan wys dat ons vir hulle ook lief is. Gaan julle dit kan probeer? Ja, bestem ek. So iemand wat kan ons wil bid? En ons maak ons verkies. Dankie Jesus dat Jesus vir almal so mooi lief het. Asseblief Jesus, help almal dat hulle nie so siek is nie en dankie Jesus dat Jesus in almal se hartjie veilig bly. Bid in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen. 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 Kom ons sing daar's visse in die water. Ja, julle staan ook asseblief groot mense, kom ons sing saam en ek weet nie of julle ken ons nog nie goed nie, daar's visse in die water, as voeltjies in die lug. Hoe maak ons die diere? Hoe maak ons die diere? So, met horings, okay, diere. Kom ons sing hom lekker saam. Daar's visse in die water, kyk hoe swem al rond. Daar's voeltjies in die lug en daar's diere op die grond. Wissele in die velde, daar's riete in die vlei. Wie sou dit als gemaak het? Die Here, ja, dis hy. Visse in die water, kyk hoe swem al rond. Daar's voeltjies in die lug en daar's diere op die grond. Daar's blomme in die velde, daar's riete in die vlei. Wie sou dit als gemaak het? Die Here, ja, dis hy. Jo, baie dankie. Julle kan julle Bybels oopmaak by Efesiërs hoofstuk 2, terwyl die kinders na die klasse toe gaan. Efesiërs hoofstuk 2, ons gaan lees vanaf vers 11. Verlede week het ons by Efesiërs hoofstuk 1 stilgestaan vanaf vers 3 tot by vers 14, met 'n baie mooi beeld
is van die evangelie en wat God moontlik gemaak het deur Jesus Christus en verder in Efesiërs gaan Paulus nou voort met die praktiese uitpak daarvan. In hierdie gedeelte gaan dit oor, ek het daar probeer advertensie maak, sê nou maar ons gemeente stuur hierdie advertensie uit. Dis 'n oop uitnodiging na die vredehuis van God. En dan net daar kortliks, ek weet nie of hoop julle kan sien, wat ons sê uiteindelik, alle voorwaardes vir lidmaatskap en volle deelname is klaar afgehandel. Enige belangstellendes is welkom om te kom ondersoek. En dan natuurlik, as jy hom kies vir Jesus, ontvang ons jou ook onvoorwaardelik. Dis die kern van wat Paulus probeer sê in Efesiërs 2, so ek kan hom maar amen sê hierdie preek. So kom ons lees saam, hy gaan vir julle daar op die bord ook dit wys, vanaf vers 11. Kyk bietjie na hierdie mooi vredehuis wat Paulus hier beskryf. Daarom, onthou dat julle destyds volgens julle sondige aard heidene was. Ek kan net gou sê, daar was in Efese mos nou bekeerlinge uit die heidense volke uit, maar ook uit die Jodendom uit. En nou praat Paulus spesifiek hier met die heidene. Julle word onbesnedenis genoem deur diegene wat besnedenis genoem word, dis die Jode. Al is dit bloot liggaamlik deur hande verrig. Hy sê eintlik beteken daai besnydenis niks nie, dit bring jou nie nader aan die Here nie. Dis net deur hande verrig. Onthou dat julle in daardie tyd sonder Christus was, uitgesluit van die burgerskap van Israel en vreemdelinge ten opsigte van die verbondsbeloftes, sonder hoop en sonder God in die wêreld. Maar nou, in Christus Jesus, het julle, was destyds ver weg was, naby gekom deur die bloed van Christus. Hy is immers ons vrede, hy wat albei een gemaak het, en die middelmuur van skeiding, die vyandskap, deur sy liggaam afgebreek het. Hy het die wet met sy eise en reëls tot niet gemaak, sodat hy, deur vrede te maak, in homself die twee tot een nuwe mens kon skep, en sodat hy albei in een liggaam met God kon versoen, deur die kruis, deurdat hy daaraan die vyandskap vernietig het. En hy het vrede as goeie boodskap aan julle kom verkondig, aan julle wat ver was, en ook vrede aan diegene wat naby was, want deur hom het ons albei toegang tot die Vader deur een Gees. So is julle dan nie meer vreemdelinge en bywoners nie, maar julle is medeburgers van die heiliges en lede van die huisgesin van God, gebou op die fundament van die apostels en profete, met Christus Jesus self as hoeksteen. In hom verrys die hele gebou, goed saamgevoeg, tot 'n heilige tempel in die Here. In hom word julle ook saam opgebou, tot woonplek van God, deur die Gees. Dis 'n fantastiese stuk hierdie, julle kan dit gerus weer gaan lees. In Efese, soos ek gesê het, was 'n veelvolkige stad, die derde grootste stad in die Griekse Romeinse Ryk. Rome en Alexandria was die twee ander grootstes. En in hierdie stad was daar baie godsdienste en kulture en kultusse. En Paulus het omtrent 2 jaar gewerk daar op sy sendingreis, wat hy die gemeentes begin het. Nou in die gemeentetjie, in die stad Efese was daar waarskynlik 'n hele paar huiskerkies, huisgemeentes. En rondom die stad, in die kleiner nedersettings. So mense hoef nie net te dink aan een groepering nie. En dis vir hulle wat hy hier brief skryf. En in hierdie stad, soos ek gesê het, was baie godsdienste en kultusse wat voorwaardelike toegang vir mense verleen het tot hierdie gode of afgode of kultusse. Voorwaardelik. Met ander woorde, jy kan betaal of jy moet aan hierdie volk behoort of daai taal ensovoorts en jy moet deur hierdie rituele gaan, dan kan jy deelneem aan hierdie godsdienst of kultus of wat ook al. Terwyl hy beklemtoon so mooi, die evangelie, Jesus Christus, is onvoorwaardelik. En in hierdie godsdienste wat daar was in Efese, was uitsluiting 'n algemene ding. Uitsluiting. Met ander woorde, almal kan nie deel nie.
Maar in Jesus Christus kan enige mens deel kry. En dit is 'n hele nuwe konsep en 'n begrip vir hierdie nuwe Christene daar in Efese. En daarom vind 'n mens dat hy spreek 'n ding aan, want dit lyk asof dit in die gemeente weer 'n bietjie begin gaan na uitsluiting toe en insluiting. Asof die Joodse Christene sê, hoorie, maar ons kom daarom uit 'n tyd uit waar ons deel was van die verbond wat God gesluit het met Israel in die Ou Testament. Ons is so bietjie hoër as julle. En julle is so bietjie tweedehandse Christene, tweede klas Christene, omdat julle nie deel het aan die ou verbond en daaruit voortkom nie. En Paulus natuurlik gooi dit heeltemal by die deur uit. Hy sê nee, dis nie hoe dit werk nie. Want julle sien, die sondeval, en dan kom hy by die vrede. Die sondeval is mos die kern van onvrede en vyandskap. Toe Adam en Eva weggedraai het van God, dadelik voel hulle, God is ook vyandig gesind teenoor hulle. Julle weet, hulle gaan trek hulle toe aan, hulle kruip weg vir die Here toe hy weer kom. Dan die paradys, lees ons. Vyandskap met God. En dit is hoe daai kulturele godsdienste gewerk het in Efese ook. God is ver, onpersoonlik, en hy is eintlik die mens se vyand. God is teen die mens, die gode is teen die mens, en die mens is uitgelewer. En ons as mens, of die mense moes hierdie gode manipuleer, deur offers en allerlei goeders en gehoorsaamheid, om iets van die gode te kry. En dit is deel van die sondeval. 'n Verskriklike ding. En dan kom hy met hierdie term van vrede. En hy sê in die Nuwe Testament se tyd, in Jesus Christus, is hierdie vyandskap vernietig. Daar bestaan nie meer so iets, dat God ons vyand is nie. En ek weet nie, dit voel vir my, baie keer lewe Christene vandag nog, asof hulle moet bang wees vir God, uitgelewer is aan God, asof hulle vir God moet probeer manipuleer, asof daar 'n afstand en 'n misverstand tussen hulle en God is. Vers 14 sê hy so mooi nie, hy is immers ons vrede. Jesus Christus is ons vrede. Nou dit is 'n gelade term, en 'n mens kan baie daaroor praat. Want hy sê, Jesus Christus het 'n vrede gebring tussen ons en God, wat ons as mense nie verstaan en ken nie, omdat ons sondig is. Ek dink hy sê dis 'n vrede wat ons moet aanleer in hierdie nuwe verhouding met God deur Jesus Christus. En dan gebruik hy die woord Irene, dis 'n woord vir vrede wat hier gebruik word in die Nuwe Testament, Griekse woord, wat sê dit is 'n goddelike tipe vrede, 'n ander tipe vrede. Dis nie oorlog nie, of 'n wapenstilstand soos ek net nou gesê het nie. En dit is verwant met die Hebreëse woord van Shalom, wat 'n omvattende tipe vrede is. 'n vrede wat alles omsluit, so dit hang nie af van jou omstandighede ensovoorts, van jou gesondheid en al daai tipe goed nie. Dit is 'n vrede wat eintlik menslik onmoontlik is om te verklaar. Dis die tipe vrede. En dan sê hy, hoe kan, as julle as Christene, Jode en heidense Christene, as julle hierdie vrede begin ervaar, wat in Christus is, hoe kan dit nie in julle lewens sigbaar word met mekaar nie? Dis eintlik wat hy probeer sê. Ek begin met die volgende skyfie vir julle, Jesaja 9 en Jesaja 57 wys. Jesaja 9 vers 5 sluit aan by hierdie Christus is ons vrede, want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee. Die heerskappy is op sy skouer, hy word genoem wonderbare raadgewer, magtige God, ewige Vader en vrede vors. Dis wie Jesus Christus is. En dis hierby wat Paulus aansluit, hy is ons vrede. In vers 57, Jesaja 57 vers 19 tot 21, sê God, ek gee 'n loflied op die lippe, vrede, vrede vir die wat naby is en vir die wat ver is. Dis vir die Jode en vir die heidene, sê die Here. Ek sal hulle genees. Waarvan? Van onvrede. Die goddeloses is soos die onstuimige see. Ja, dit kan nie rustig wees nie, en sy water spoel vullis en modder uit. Daar is geen vrede vir die goddeloses nie, sê my God. Dis maar net 2 verse, die hele Ou Testament in die Bybel is vol van hierdie vrede en die onvrede. So die heidene kon nie hierdie vrede ken nie, en die Jode ook eintlik nie in die Ou Testament nie.
want hulle het nog probeer om deur die offers, menslike offers by God uit te kom, maar Jesus het ware vrede gebring. Nou, ek wil nie vanoggend weer die hele evangelie aan julle verkondig nie. Hoofstuk 1, gaan lees dit, ons het laasweek daaroor gepraat. Jesus het deur vir ons die volmaakte offer te word, deur sy bloed, sê hy ook hier in die volgende vers, is ons sondes vergewe. Al ons oortredinge is vergewe deur God. So dit wat skeiding gemaak het tussen ons en God, is weg. Toe Jesus sterf, toe skeer die voorhangsel in die tempel, julle weet dit nie, wat gesê het, nou het die mens wat in Christus glo, vrye toegang tot God. En soos ons gelees het verlede week, lofwaardig is die God en Vader van ons Here Jesus Christus. Nou het God ons Vader geword. Dis 'n nabye persoonlike verhouding, 'n vredevolle verhouding. Vrede. Jesus het 'n nuwe eenheid gebring. So kom ek wys gou die volgende skyfie. Deur sy bloed vergifnis vir ons sonde, met ander woorde, God is ons Vader. Jesus is ons Here, en let op, die Griekse keiser was ook Here genoem, hoor. Kyrios. Maar Jesus is 'n ander Here as die wêreldse Here. Jesus is die Here wat sy onderdane se voete was. Hy is die Here wat na die armes en die tollenaars en die sondaars toe gegaan het. Dis hoe hy ons Here is. En die Heilige Gees bedien nou die vrede van God. En daar's 'n paar verse wat ek nie baie gaan by aansluit nie. Die Heilige Gees bou hierdie gebou van God, waarvan Jesus die hoeksteen is. Die Heilige Gees bedien die vrede van God. Daar's nou geen meer vyandskap nie, geen afstand nie, geen misverstand nie, geen manipulasie nodig nie, geen straf, geen oordeel. Kan jy vir jouself sê, God is aan my kant? Nie om jou saak te bevorder nie, maar hy staan aan jou kant. Hy's by jou, hy ken jou, hy het jou lief. God probeer jy nie op een of ander manier bykom nie, deur 'n siekte, of deur iets wat gebeur, 'n voorval of wat nie. God is aan jou kant. God is nie jou teenstander en vyand nie. Kan jy dit regtig sê van die almagtige God? God is nie my teenstander en my vyand nie. Dankie, ek moet toemaak. Want jy sien, die sondeval het gemaak dat ons as mens dink God is ons teenstander en ons vyand. Ons maak nog soos Adam en Eva. Ons vlug weg van God as hy nader kom. Want sê nou net. Maar in Jesus Christus, sê Paulus vir hierdie Christene, nee, hou op vlug van die lewende, ware God af. God is aan jou kant. Hy's by jou. Hy dra jou belange op die hart. Hy wil vir jou sorg. Hy kom soek vir jou. Hy kom klop voortdurend aan jou deur. Dit is wat gebeur het deur Jesus Christus. In die kerk en die gemeente is hierdie mure ook afgebreek tussen Christene, die mure wat skeiding bring. As die muur tussen ons en God dan nou afgebreek is, dan is die muur ook afgebreek tussen ons en ons mede-Christene. En dan sê hy in vers 15, hy het die wet met sy eise en reëls tot niet gemaak. Dis nie die Ou Testamentiese wet, wat die Jode gedink het, maak hulle beter as die heidene. Hy sê, Jesus het die wet weggevat. Jy hoef nie meer deur die wet by God uit te kom nie. Sodat hy deur vrede te maak in homself, die twee tot een nuwe mens kon skep. En sodat hy albei in een liggaam met God kon versoen deur die kruis, deurdat hy daaraan die vyandskap vernietig het. En dit is 'n fantastiese beeld. Julle weet die ooste en die weste in Berlyn is mos geskei deur die Berlynse muur deur die tyd na die Tweede Wêreldoorlog. En so bou ons mure in ons huwelike, figuurlik gesproke, tussen my en my maat. Ons bou mure in die samelewing, tussen volke, tussen tale, tussen politieke partye. Ons bou ekonomiese mure tussen die wat meer het en die wat minder het. Dit is tipies van die mens. Maar letterlik het Jesus Christus dit in die kerk kom vernietig. Want in die kerk weet ons, elkeen van ons het maar net ontvang wat ons het by God deur genade. Deur dit wat Jesus Christus gedoen het. So daarom moet ons in die kerk of in 'n gemeente ook voortdurend hierdie mure afbreek. Ons moet,
Want sonder dat ons dit besef, bou ons as Christene ook die heeltyd weer hierdie mure. Die heeltyd. Presies wat gebeur in hierdie eerste eeuse kerk. Hulle het nou net vir Jesus ontmoet, vir Jesus leer ken, en nou raak die Jode belangriker as die heidene. Verskriklike ding, dat die mens so kan wees. Nee, die vrede het gekom tussen God en mens, en dan ook tussen mens en mens. Dis wat Paulus hier skryf. Jesus is die een wat vrede bring. Hy bind mense saam, en dan is daar nie meer stryd en kompetisie nie, dis verby. Ek wil vir die storie vertel van 'n dorpie. Hierdie mense in hierdie dorpie kon net nie by mekaar uitkom nie. Hulle het verskillende beklei, klomp verskille. Hulle smaak het verskil. Hulle het polities en moreel verskil. Hulle het hofsaake gehad tussen mekaar, maar in hierdie dorpie was daar een kerkgebou. Net een. En al die verskillende denominasies ensovoorts moes die een kerkgebou gebruik. Nou kan julle verstaan hoeveel konflik en bekleierery was daar rondom hierdie een kerkgebou. En toe een aand kom iemand en hy skryf, of die persoon skryf in groot wit letters bo op die kerk. God sorg vir vrede. Volgende oggend sien die mense dit en mense, daar's verskriklike bekleierery. Wie het nou hierdie ding geskryf op hierdie kerk, en van die hoofstroomkerke het gesê, waar kry 'n mens die reg van vryheid, dat jy sulke mooi geboue so kan gaan staan en bekrap, ensovoorts, groot bekleierery. En daai aand toe kom 'n ongelowige, en hy voeg 2 woorde by wat daar gestaan het, God sorg vir vrede, het hy kom skryf, God sorg nooit vir vrede nie. So hy voeg nooit en nie by. En toe was die mense baie kwaad. Hulle het nie eers gedink aan die eerste een, wat het regtig beteken dat God sorg vir vrede nie. Nou is hulle kwaad, want nou staan daar God sorg nooit vir vrede nie. En hulle soek toe dadelik die burgemeester, en terwyl die mense daar so staan, by die kerk, hulle is vuiste in die lug, hulle kry nie die burgemeester, maar toe kom die burgemeester aangeloop, en hy het 'n wit kalk ding in sy hand, en hy gaan na waar die geskryf is, en hy begin te skryf, die burgemeester. En hy voeg toe tussen die nooit, wat mense se gemoedere so laat opvlam het, en die woord vir, een woordjie in. Hy sê, God sorg nooit alleen vir vrede nie. Terwyl die mense onbegrypend bly staan, draai die burgemeester om, en kyk elkeen van die wat daar staan, een vir een, reguit in die oë. God sorg vir vrede. God sorg nooit alleen vir vrede nie. Dis iets van wat Paulus probeer sê vir die gemeente in Efese. God sorg vir vrede. Hy het dit gedoen. Vrede het gekom. Tussen God en mens is die vrede daar. Maar God kan nie vir ons dwing of oortuig om in vrede te leef nie. As ons tog iets van die vrede ervaar wat God vir ons gebring het, moet ons tog in vrede met mekaar kan leef. Is dit nie so nie? Dis wat hy sê vir hierdie Christene in Efese. En ons moet dit verder dra. So ek wil vir jou vra, leef jy nog asof God jou vyand is? Is nie nodig nie. Vra vir die Heilige Gees om jou die ware betekenis van die evangelie te laat verstaan. En dan moet ons tweedens vir die Heilige Gees vra om ons te leer om met vrede, met die vrede van God teenoor almal rondom ons te leef. Mag die Here ons dit tog leer. Kom ons bid saam. Here, ons weet dat die vrede wat U gebring het, ons sal nooit genoeg dankbaar kan wees daarvoor nie. Jesus Christus, dit wat U gedoen het. Dankie dat U die vyandskap tussen ons en God vir ewig vernietig het. Of die vyandskap wat ons gedink het daar is, Here, het U vernietig, weggevat. Dankie dat U nooit met ons as mens wou beklei nie, Here. Ons het dit aangeleer. Ons het geleer om so te word. Ons het ook gedink dat U ons vyand is. Maak ons oë oop deur die Gees om anders te wees, nie te wees. Dat
ons die gebou sal wees wat die Heilige Gees wil bou, ook in ons gemeente in Sekunda Oos. Here, dat ons die gebou sal wees wat op U gebou is, Jesus, U die hoeksteen wees. Die vrede wat U gebring het, ons kenmerk, ons sal kenmerk. En dat ons werklik 'n oop vrede huis sal wees vir mense wat vir U soek. Ons bid dat ons dit in ons lewens sal uitdra, in ons huwelike, in ons gesinne, by die skole, by die werk waar ons is, Here, oral waar ons beweeg. Laat ons U vredemakers wees, omdat ons vrede met U het, omdat ons U vrede ervaar. En ons bid dat U vrede meer sigbaar sal word in die wêreld, Here. En daarom bid ons vir die uitbreiding van die evangelie. Ons bid vir sendingwerk wat oral gedoen word in die wêreld. Ons sendlinge wat ons ook nou ondersteun wat Japan toe wil gaan, Here. Die werk wat gedoen word by Barberton waar ons 'n tydjie terug was, by Back to the Bible. Die werk hier oral in ons dorp wat gedoen word deur mense wat graag U koninkryk wil uitdra. Seën hulle, Here. Seën gemeentes in die dorp en die omgewing wat ook werk om U koninkryk sigbaar te maak, U vrede uit te dra. Vader, ons bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie, kom ons sing lied 547, al drie die verse asseblief. Ons kan staan, dan sing ons dit saam. Julle ken hierdie lied, die mens met jou hande klap, hoor. Alle volke klap julle, so nee, asseblief klap julle hande saam. Vir die vers en vir die refrein klap ons nie hande nie, nee. Kom ons kyk hoe gaan dit, okay. Baie dankie, kom ons sit, dankie julle. Kom ons dien die Here met ons dankoffers. Dan wil ek gou na die afkondigings verwys. Vandag gaan ons deurkollekte gaan vir Bybelverspreiding. En dan kan julle het seker die afkondigings gekry. Ons het holisties halfpad is weer Dinsdag. En dan kyk bietjie na die geloofsreis wat ons ook gaan hê. Dis 7 weke wat ons Woensdae bymekaar gaan kom. Wat bietjie gaan oor die navolging van Christus op 'n unieke manier. Asseblief probeer dit bywoon. En dan sê julle ook sien die 55-plussers, maak julle reg vir ons gaan na Dullstroom toe. En die gemeentekamp is in Oktober. En dan wil ons ook 'n kort huweliks seminar hou.
die 25ste en tot die 26ste Oktober, dis vir huwelikspare, R900 per paar. So kom en woon dit by, dit sal vir julle baie beteken. Daar's nie plek vir 8 pare op die oomblik nog. Dankie, ek dink dis omtrent al die afkondigings. En ons het ons strategiese sessie die 3de Augustus en enigiemand is welkom om dit by te woon asseblief. Gelukkig die Springbokke gisterand gewen. Ja. Louisa wil gou iets sê oor die senior lidmaatfunksie nie, en dan gaan sy vir ons 'n gebed doen. Ek is Louisa Hall en ek is betrokke by die senior lidmaatfunksie. Ons hou dit vir die senior lidmate wat 65 jaar en ouer is. En ons bederf hulle elke jaar met 'n lekker ete en kunstenaar wat optree en so aan. So ek wil eintlik vanoggend met die dames praat wat jonger is as 65. Want ons is tans net 5 dames wat omtrent op die bestuur dien. So ja, ons is lus vir nuwe bloed en 'n nuwe gees en so aan. So die 10de Oktober benodig ons dames wat sal help met die dek van die tafels en ook so die versiering van die rots. En dan die 11de Oktober met die funksie wil ons graag dames hê wat sal help met die tafels, die dek of eintlik die opdiening van die kos en ook daarna die opruiming. So, julle sal sien, my naam is op die afkondigingslysie. So, julle kan my kontak of julle kan ook julle name by die kerkkantoor ook net opsit. En ja, dan wil ek julle net los met die volgende. Die oes is groot en die arbeiders is min. So, kom help asseblief. Baie dankie. En dan kan ons maar net die oor sluit. Here Jesus, baie dankie dat U ons vanoggend wakker gemaak het. Wakker gemaak het, want U het ook 'n afspraak met ons vandag hier. Here, ek weet ons wou nie meer hier in die kerk. Gee ook dat ons vredemakers sal wees, want hulle sal die koninkryk erwe. Dankie ook vir die bydraers van vanoggend en wil U gee dat ons weet dit sal vir U koninkryk ook gebruik word. Wees U met elkeen van ons en seën ons verrigting in die lewe. Amen. Dankie. Gelukkig vra sy net vir vrouens om te help. Mans is ook, asseblief, vir die opruim. So hartseer, een van ons gemeentelede is oorlede in die week, Koos Loods. Daar is ook van die gemeentelede wat ernstig siek is. So dit is op die gebedslys, asseblief, dink aan hulle, sien agterop. Kom ons staan en vang ons die seën van die Here en dan gaan leef ons sy vrede uit.
Ons sluit af met die amen, nee Elna, ek is 'n bietjie verdwaal, ja. Dan sluit ons af met die amen. Broers en susters en kinders, Jesus Christus het vrede tussen jou en hom as God bewerk. Gaan leef in sy vrede en laat sy vrede deur jou vloei. Dankie, geseënde dag verder.